Is jy seker hieroor, Becky? Ek was nog nooit meer seker nie. Is jy lief vir hom? Want hierdie is vir die res van jou lewe. Of tenminste vir die res van die ou balie se lewe. Hy is nie soveel ouer as ek nie. Ek is jammer ek het Tannie nie vroeër vertel nie. Jy is my enigste familie. Nee, jy het mos nou 'n ander family. Ja, maar Tannie Baby bly altyd nommer 1. En in elk geval, ek moet eers die ander familie oortuig om my te aanvaar.